Goeiemiddag. Dis vandag die 31ste Maart en dit is ons 5de dag in self-isolasie. Ons is besig met ons gebedskool in hierdie week om bietjie te praat oor hoe gepraat ons met die Here. En vandag gaan ons gesels oor die Psalms. As jy ons lydenstyd maak plek, handleiding volg, so jy het nou al gesien het dat Dinsdae gebruik ons as die dae wat ons met die Here gesels vanuit die psalms. Nou die kerkvaders en moeders het die psalms die gebedsskool en gimnazium van die Bybel genoem. En hulle het dit so genoem omdat binne in die psalms is daar verskillende uitdrukkings van mense in hulle lewens. Dit wys so bietjie die verskillende maniere om met God te praat wanneer dit goed gaan, wanneer dit sleg gaan wanneer mense in hulle diepste benoudhede die Here aanroep. Walter Broegeman het 'n pragtige boekie geskryf oor die psalms en hy skryf dat in die psalms is daar verskillende seisoene. Daar's seisoene wat hy orientasie noem waar mense geluk beleef en voorspoed waar daar balans in hulle lewens is. Dan sê hy daar seisoene van diep diep disoriëntasie waar dit sleg gaan met mense, waar daar moeilikhede is. En dit is gewoonlik in die seisoene waar daar die taal gebruik word van klaag om vir die Here te sê, Here, hoekom gebeur hierdie? Daar's gewoonlik taal van petisie en taal van hulp, aanroepere help. In disoriëntasie help die psalms ons om woorde te vorm wat eg en eerlik is en probeer ons nie net kerktaal gebruik of te praat met die Here soos wat ons dink ons moet oor God praat nie. Dan sê hy is daardie derde seisoen en dit is die seisoen van nuwe oriëntasie. En in hierdie Psalm sien ons dat daar uitweg kom, dat daar nuwe moontlikhede is. En hierdie drie seisoene help ons dan ook met die twee groot bewegings wat ons as gelowiges ervaar in ons lewens. Die eerste beweging is 'n beweging van seisoene waar dit redelik goed gaan na seisoene van krisis. Met ander woorde van orientasie na disoriëntasie. As jy dink as 'n volgeling van Jesus tye waar kruisiging deel van ons seisoen raak. Maar dan is daar 'n ander beweging ook en dit is die beweging van disoriëntasie na nuwe orientasie. Wanneer ons in disoriëntasie is op die krisis word ons gestroop van baie van ons sekurhede. Werk dinge nie meer soos wat dit altyd gewerk het nie. Ons normaal word anders. En is binne in hierdie seisoen van disoriëntasie waar ons gewoonlik in gebed kan leer om te kla, maar ook om berou te toon, waar dinge na vore kom en waar ons agterkom dat ons baie keer in ons dusoriëntasie nie net nuwe dinge oor God leer nie, maar ook oor onsself. Psalm 32 wat ons vandag lees, is so 'n voorbeeld. Ek dink as geloofsgemeenskappe is ons uitnodiging om eerlik te wees oor die seisoene waarin ons onsself bevind. En daarom wil ek jou dan ook uitnooi in vandag om 'n gesprek met God te hê en interaksie met die Here te hê deur jou eie psalm te skryf. Dit kan jou help om heel eers net te bepaal waar vind jy jouself? Ek sou glo die meeste van ons is in disoriëntasie. Dan wil ek jou uitnooi om nie jou taal te redigeer nie. Praat met die Here vanuit die realiteit van jou lewe. In Johannes 4 wat ons uh die sekere teks vir hierdie jaar as 'n geloofsgemeenskap is vra die samaritaanse vrou vir Jesus nou maar Here waar moet ons U aanbid? Is dit nou in Jerusalem of is dit nou op hierdie berg? En dan antwoord Jesus: Daar gaan 'n tyd kom waar die Vader die ganse soek wat hom aanbid in gees en in waarheid. En ek glo hierdie waarheid gaan ook oor die waarheid van die seisoen waarin ons onsself bevind. Mag jy jou eie psalms skryf en mag jy jouself ook in die psalms van die Here vind. 'n Laaste opmerking van my kant af. In hierdie COVID-19 seisoen is daar baie mense wat die psalms gebruik eintlik as 'n tipe toorkuns. Hulle sal byvoorbeeld sê ek word beskerm deur Psalm 91. Nou, 'n psalm kan jou nie beskerm nie. Dit is die Here wat by ons is in al drie van hierdie seisoene in ons seisoene van orientasie, disorientasie en nuwe orientasie waar ons onsself ook al bevind, daar is die Here. En daarom moet ons ook versigtig wees om nie die Psalmbook te gebruik as 'n resepteboek nie. Wat dit ons wel leer, is om in interaktiewe gesprek met God te gaan vanuit die ware realiteit van ons lewe. Dit leer ons ook dat partymal is die gebed wat ek bid nie die gebed wat 'n groot groep mense saam bid nie. En wanneer ek byvoorbeeld 'n Psalm bid van disoriëntasie terwyl ek in oriëntasie is, kan ek dan ook myself vereenselwig met die wat op die rande van die samelewing is ons psalms kan ook plekke raak waar ons met die Here gesels oor die in ons samelewing wat die diepste geraak word deur hierdie COVID-19 krisis. Mag die Here jou vandag help. Mag jy in gesprek met die Here tree. Mag dit 'n dag wees waarin jy dan ook jou eie psalm skryf. Kom ons bid saam. Here, ons dankie dat U die God is wat ons ontmoet waar ons is help ons om u te aanbid in gees en in waarheid. En dankie Here dat u by ons is in die verskillende seisoene van ons lewe. Gee ons ook die wysheid en genade om ook empatie te hê met die wat ook tans deur hulle eie seisoene van oriëntasie, disoriëntasie en heroriëntasie leef. Ons dankie dat u by ons is. Ons bid Here dat ons U genade sal ervaar, dat ons die gemeenskap van die Gees sal ervaar en die liefde van die Skepper. Amen. Ek hoop jy het 'n goeie dag.